Good morning, goeiemôre Project Homegrowers, Stefan Diedriks hierso. Ek gaan julle gou vandag vinnig deur die stelsel vat en net wys hoe begin 'n tipiese oggend en al die dinge wat in 'n mens vir die Aquaponics na moet kyk, jou roetine goed en dan sal julle 'n redelike idee hê van hoe die stelsel werk. Soos julle kan sien, begin die dinge nou nogal lekker groei en ons het nog 'n paar projekte en werke wat ons moet afhandel, maar ons kom daar, dinge kom aan die gang. Die Swiss chart is besig om mooi te vestig. Ons het ons ystertekort in die stelsel aangespreek en ons plantjies het baie goed gereageer. Ons blaarslaai, ons het 'n paar verskillende soorte. Ons Swiss chart wat foutieflik gebemark word as spinasie. Spinasie en Swiss chart is nie dieselfde plant nie. Het ek 3 kleure in. Ek het die gele, 'n rooie en dan die gewone groene. Hulle praat ook van hom as 'n silver beet. So elke oggend, voordat ons enigiets begin doen, hardloop ons gou hier by die voordeur uit. En dan die eerste ding wat ons sien is ons saailinge. Hierdie saailinge is op die 24ste geplant. Vandag's die 27ste. So dis binne 3 dae wat hierdie saailinge ontkiem het. En dieselfde vir ons blaarslaai saadjies. So wat ek gedoen het, ek het hierdie raft gebou uit hout uit en ek het hom geline met 'n liner wat ek dan water in kan sit, sodat ek dit nou nie 20 keer 'n dag hoef water te gee nie, veral deur die somer wanneer dit warmer word. Maar soos julle kan sien, is dit nou tyd om weer 'n bietjie op te top. Ek is so klein bietjie droog, maar dit is oukei, want ek wil hê die saailinge moet nou nie sopnat wees nie. Sodra hulle gevestig is in hulle ontkieming en hulle wortels bietjie geset het, dan laat ek hulle gewoonlik 'n dag of wat 'n bietjie droog te kry, net om die wortels te help om bietjie uit te bos. Jy het maar 'n droog en 'n nat siklus in hierdie proses. Ons gaan vandag aangaan om hierdie rafts, hierdie polystyreen rafts klaar te sny. Ons gaan nie klaar maak nie, maar ons sal aangaan met dit. Ons het nog 3 beddings om klaar te maak. Hierdie is meer vir krye spasiering. Is 100 by 100 en dan die blaarslaaie en die spinasies, iets wat 'n bietjie groter is, plant ons 'n 200 by 200 spasiering. Na ons deur die saailinge was, dan stap ons verby ons visdamme. Ons het die vis nou klaar kos gegee nou vandag. Ons maak seker ons filters loop nie oor nie. En ons maak seker ons water loop soos wat dit moet loop. En dan kyk ons ook vir enige dooie vis. Dit gebeur van tyd tot tyd, as jy hoë digtheid het, dit gebeur dat daar 'n vis of wat kan sneuwel, maar ons probeer ons bes om dit nie te laat gebeur nie met waterkondisies. Sover het ons nie regtig probleme nie. En die water is mooi skoon. So wat ons vandag gaan doen is, ons gaan maar
Die volgende rotasie saailinge gaan ons insit. Ons gaan dit begin met ons komposmix wat ons self maak. Ek gaan my mengsel so klein bietjie aanpas. Ek doen 'n 50% perlite met nog 30% vermiculiet en dan sit ek ook nog 10%, is dit 10%, 20% wurmkompos by. So ek meet dit af en dan meng ek hulle en dan gebruik ons dit vir ons saailing starting mix. Soos 'n bietjie van ons heirloom, nie geneties gemodifiseerde blaarslaaie. En hierso is hoe hulle wortelstelsel lyk.